Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd. Ons kyk na Jesus se gebed in Johannes 17. Ons is hier by vers 5. Kom ons lees dit saam. Hy sê: Vader, laat my asseblief weer in belangrikheid staan waar ek hoort by U. Daardie belangrike plek by U was myne nog voor die aarde daar was. Hierdie versie sluit baie aan by Filippense 2, waar die skrif sê, Paulus sê, Jesus het dit geen roof geag om gelyk te wees aan die Vader nie. Maar hy het daarvan afstand gedoen en hy het afgekom en hy het mens geword en tussen ons kom bly. Hier in Johannes 17 aan die einde van sy lewe voor sy kruisiging bid en hy sê, Vader, ek wil teruggaan na daai posisie toe waar ek aan die regterhand van die Vader gesit het. Daai posisie wat nog altyd myne was. Ons het saam hemel en aarde geskape. Ons was saam in ons taal van Adam en Eva af, van Genesis af, as ek daar by U. En toe vir 'n tyd lank het hy daai posisie verlaat. Hoekom? Omdat hy lief is vir jou en my. Hy het daai belangrike posisie aan die regterhand van die Vader verlaat en hy het mens geword. En hy is deur mens gevloek en deur mens geskel. Hy is deur mens beledig. Hy is geslaan, gemartel, hy is vermoor. Hoekom? Want hy was lief vir jou en my. Hy wou die brug tussen my of die gaping tussen my, jou en God, wou hy 'n brug kom bou. Hy het kom sterf vir ons sonde. Hy het die prys kom betaal. Hoekom? Want hy is lief vir ons. Ek hoop jy hoor vanoggend weer net. Jesus sê, Vader, ek wil terug na hier toe. Want hier op aarde is 'n harde pad, 'n rowwe pad, maar ek doen dit. En ek gaan dit klaarmaak, want ek is lief vir die mensdom. Maar ek wil teruggaan na die Vader toe. Kom ons sê dankie dat Jesus hierdie prys betaal het. Hemelse Vader, dankie dat Jesus nou weer herstel is in die posisie van belangrikheid. Hy die naam bo elke naam en elke knie sal buig voor hom. Hy het die prys kom betaal. Hy het ons straf op hom geneem. Hy was gehoorsaam tot die dood toe. Vandag kan ek sê, dankie Jesus. Deur Jesus se lewe het ek vandag 'n verhouding met die Vader, verhouding met die Godheid en is my lewe verander. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.